Toen ik denk aan hierdie boodskap en ik denk aan, wat wil die Heere vir julle as manne sê, so, joh, ek het nie geweet wat en waarheen en, wat moet ek praat nie. En, woensdagmorgen terwijl ik in die bad sit, ek het een preek van Joseph Prince of net een praatje wat hij gehad het met iemand in die, week gehoor. Toe praat hy oor om in die rus van die Here in te gaan. En joh, ek het een rowwe week gehad. Ek begin maandag by die werk en die program wat ek altyd mee werk, werk nie. Hy wil nie werk nie en ek herinstalleer hom en hy werk nog steeds nie. En ek herinstalleer hom weer een keer op een ander manier en hy werk nog steeds nie. Ek begin en ek sit Windows op. En ek reconfigure Windows, laai weer dat hele program, hy werk nog steeds nie. Ek kry my boetie uit, dinsdag aand, dinsdag middag, ons sit daar tot 7 uur agter die aand, ons herlaai Windows, herlaai die program, hy werk nog steeds nie. Woensdag, donderdag, woensdag middag toe ek by die huis kom, toe kan my vrou sien, ek is nou hoogs geïrriteerd, want hier moet dinge gebeur en hierdie ding wil nou nie werk nie. En ons bid toe sondag, donderdagochtend, en maar ons het 'n wonderlike sel gehad woensdag aan, en, my vrou, ek het vir haar gevra om die woord te bring, want ek het net die tyd gehad om voor te berei hierdie week vir die sel nie, en sy bring 'n kragtige woord, en die woord slaan so in my hart vast, en, is so wonderlik, en, donderdagmorgen toe ek in die bad sit, toe sê die Heer, ek moet praat oor werk om in sy rus in te gaan, en ek het nie 'n koek en kloe, wat dit beteken nie, ek regtig, ek weet nie wat dit beteken nie, en ek begin toe navorsing te doen, maar donderdag deur die dag, toe stuur iemand van FFI, wat ek nog nooit ontmoet het nie, die laaste versies van hierdie boodskap vir my, nadat die Heere vir my gesê het, praat oor dit. Vrydagochtend, toe my vrou, ons kyk gewoonlik TBN in die ochende, en sy sit hom op duis daar, en daar kom 'n pastoor op, wat ek eintlik baie min luister, en hy praat precies oor dit, en toe weet ek, die Heere wil hieroor praat. Nou die punte wat ek wil vanavond aanraak is, hoe lyk die hedendaagse man, jongman, pa, eggenoot, hoof van die huis, dan ons konsep om die hand van God te beweeg. Hoekom ontvang ons nie die Here se volheid in ons lewe nie? Die konsep van God se rus, wat beteken dit om in God se rus in te gaan? En, ek en pastoor het al oor gepraat en, ons het eintlik nie klarigheid oor dit gehad nie, in elk geval nie, ek nie, en wat beteken dit, werk om in sy rus in te gaan, nou, dit is eintlik so, contrastief, wat ek, as ek het kan sê, jy moet werk, maar hoe werk jy om te rus, as jy moeg is, moet jy net gaan slaap, so, hoe kom het jy nou werk om in, rus in te gaan, dit maak nie sin nie, so, nou, hoe lyk die, hedendaagse se man, jongman, pa, eggenoot, hoof van die huis, en, toe is vrydag aand die bid, toe wys die Here vir my, dat die manne is moeg, nie net die manne nie, die vrouwe. As ek kyk op 'n sondagmorgen die mense se gesig in hierdie kerk, dan sien ek manne wat moeg is, ek sien vrouwe wat moeg is, afgesloof, gedreineer. As jy vir 'n jongman vrou gaan het, moeg, dan denk ek, joh, jy is nog jong en jy is moeg, ek verstaan dit nie, vermoeid, gefrustreerd, vreugde verloor, hoop verlore, so, en dis ook die mense sien, en dis hoe ek hierdie week gevoel het, en ek glo, dan gaan vanaand se boodskap, een groot impak by jou los, want ek dink dit is wat ons graag wil hê, ons wil in die rus van hier ingaan, ek wil rus, wie van julle wil rus? Yes, ons wil rus, ek wil nie meer arbeid nie, ek wil nie meer rondhardloop nie, verstaan,
So baie mense glo dat as ons sekere werk verrig, dan gaan ons die wonderwerk ontvang van die Here. Dit is wat ons glo. Of ons glo partykeer as ons vas partykeer, dat ons God se arm kan draai om laat beweeg, dan gebeur daar niks en dan voel ons soos 'n mislukking. Dan voel ons, maar Here, ek het gevra en ek het gebid, Here. En hoekom het dit nie gebeur nie? Here, ek het gevas. Wie van julle het al so gevoel? Ek het al so gevoel. Ek wil vanaand vir die antwoord gee. Dis hoekom mense wegdraai van God af. Want hulle sien niks gebeur nie en ongeveer ag hoe hard hulle herwerk of probeer of bid, dan dink hulle maar wat maak het nou saak of ek nou die Here dien of nie. Dit gaan my elke dag net dieselfde. En ek glo julle het ook al so gevoel en gedink en dan baie mense dien die Here maar net laat ek maar weer 'n keer probeer. Laat ek nog 'n keer probeer. En ek wil vanaand vir julle 'n groot openbaring bring. Die grootste enkele ding wat mense laat uitbrand in die kerk, is mense wat God probeer beïndruk deur hulle werke en sodoende God se arm te beweeg in hulle lewe en hulle kry dit nooit reg nie. Mense begin om met God te onderhandel. As jy dit doen, dan sal ek en dit en dit en dit doen en dan maak jy nog 'n belofte wat jy nie eens kan hou nie. Ja. Ons kan nie die hand van God beweeg nie, want ons hoef nie. Ek wil hê julle moet vanaand hierdie eerste konsep verstaan. Jy kan nie God se hand beweeg nie, want jy hoef nie. Jy hoef nie. En ek gaan vir jou vanaand wys hoekom nie. So hoekom ontvang ons nie die Here se volheid in ons lewe nie? Ons ken nie die wette van die Here nie. Ons bestudeer nie die woord van die Here nie. Ons dink dat God gaan ons vergoed as ons sy woord lees. Jy weet dat ek gaan 'n tikmerkie agter my naam kry. Jy het hierdie week soveel ure die Bybel gelees. En dis nie waaroor dit gaan nie. Daarom sê ek sê nie daarmee jy moenie jou Bybel lees nie. Inteendeel, ek sê jy moet jou Bybel lees, maar nie vir hierdie rede nie. Ons dink dat die woord se kennis ons sal bevoordeel en dit doen nie. Want God se koninkryk is gegrond op geestelike wette. En as ons nie die toepassing van hierdie wette in ons lewe toepas nie, dan gaan ons nie die vervulling daarvan kry nie. So hoe gaan jy weet wat is die geestelike wette wat God in sy woord het as jy dit nie lees nie, as jy dit nie bestudeer nie? En dit is hoe ons aksie of dis hoe ons gaan oplossing skryf vir ons familie, vir jou en jou lewe. Jy moet op die plek kom waar jy God se geestelike wette verstaan en inlees. Hebreërs 4 vers 1 en ons gaan baie oor Hebreërs 4 lees en ek gaan nie alles gelees nie, maar jy kan dit gaan lees by die huis en ons gaan 'n klompie verse hier tussenin nie lees nie. Hy sê in die Engelse New King James Version, "Let us therefore fear lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it." So die Here sê, ek het vir julle 'n belofte gegee om in my rus in te kom, en het lyk soos of van julle dit nie gaan maak nie, of julle dit nie daarby gaan uitkom nie. Hy sê in die tweede versie, "For unto us a gospel preached, as well as unto them," hoor hierdie volgende versie, "out of the word preached did not profit them." En hoe voel ons? Baie keer elke Sondag is daar 'n boodskap wat vir ons gepreek word, die gospel, en ons voel dit profit ons nie, maar hoekom nie? Hoor net die volgende versie, "not being mixed with faith in them that heard it." Jy moet dit met geloof begin meng, anders te gaan dit niks vir jou beteken nie. So jy moet begin om God se woord te lees en die wette te verstaan en dan die woord wat van die kansel af kom of wat jy oor televisie luister of waar ook al, moet jy met geloof begin meng en dan sal dit vir jou begin om 'n oplossing te bring. Nog 'n klompie goedjies wat verhoed laat ons die volheid van die Here. Daar's 'n gebrek aan die openbaring van God se woord in ons lewe. Ons lyk net soos die mense rondom ons, of
en die mensen wat die Here niet dien nie. As ek kyk na die wereld en kyk na die mensen wat die Here dien, allemaal kry maar zwaar, allemaal diezelfde, allemaal die, allemaal daai, so, hoekom kry ons nie die volheid nie? Daar is een oplossing. En vanmorgen, toe pastoor sy woord laag gegee, toe wil ek hierdie gedeelte met julle kom deel het, en ek het toe nie, en ek het dit gelos vir vanaand. Jy sien, pastoor het vanmorgen gesê, ons lees nie die woord nie, ons bestudeer nie die woord nie, want hoekom nie? Want ons glo nie die woord is lewend nie. Ons glo die woord is net letters, dis geskryf op papier, en dit het geen invloed nie. Maar net soos wat ek lewend vanaand is, en op jou invloed uitoefen, kan uitoefen, soos Godse woord vanaand lewend, en dit wil vanaand een invloed op jou leven uitoefen. As jy Godse woord vanaand as dood sien, en net as die letter, gaan dit niks vir jou beteken nie. Jy moet Godse woord vanaand sien as lewend en krachtig, en hy sê dit in Hebreërs 4:12, hy sê, want die woord van God is lewend en krachtig, en skerper as enige tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van siel en gees, en van gewrigte en murg, en dit is een beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Dis tyd dat ons die woord van God begin bestudeer. Dis tyd dat jy die woord van God gaan lees, en ek gaan vir jy vanaand wys hoekom ek so sê ook. Die konsep van Godse rus. Nou wat is die konsep van Godse rus? Ek het gedog, die Here het 6 dae gewerk, hy is moeg, hy het gaan rus. Hoor hierso. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundations of the world. For he spake in a certain place of the seventh day on his this wise. And God did rest the seventh day from all his works. God verwys na die sabbatsrus in Genesis hierso. So ons is nog steeds besig met Hebreërs 4. So God sê, hier verwys hy na die sewende dag toe hy gerus het, en jy sal nooit die rus van die Here verstaan, as ons nie gaan kyk na Genesis toe nie. Nou gaan ons na Genesis 2 vers 2 toe, hy sê, en God het op die sewende dag sy werk voltooi, wat hy gemaak het, en op die sewende dag gerus van al sy werk, wat hy gemaak het, en God het die sewende dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het, van al sy werk, wat God geskaap het, deur dit te maak. En My konsep bly nog steeds dieselfde. God was moeg, hy het gerus. Maar, jy rus as jy moeg is, dis wat ek gedink het. Maar Jesaja sê, God word nie moeg nie. Nou as God nie moeg word nie, hoekom het God dan gerus? Hy sê in Jesaja 40, en julle kan die hele Jesaja 40 gaan lees, waar hy praat oor hoe God die wereld gemaakt en die skepping gemaakt het, en alles. Ek lees net vir julle een versie om bykie dit uit te lig. Wie het die waters met die holte van sy hand afgemeet, en van die hemele van een span die maat geneem, en in die drieling van die stof van die aarde opgevang, en die berge geweeg met die weegtoestel, en die hewels met die weegskaal, dan in die 28ste versie van Jesaja 40, weet jy dit nie, of het jy dit nie gehoor nie, een ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde, hy word nie moeg of mat nie, daar is geen deurgronding van sy verstand nie, so God word nie moeg nie, so hoe waarvan het God dan gerus? Die konsep van God se rus, waarom het die Here gerus? Jy sien, God het gerus, hierdie rus wat God van praat, is God het klaar, was klaar met die skepping. Wanneer God klaar gewerk het, het hy klaar gewerk. En ek gaan vanavond hierdie ding vir julle verduidelik. Jy sien, dit is soos een skilder, wat besig is om een skilder, een portret te skilder, en hy trek die laaste streep, en as hy die volgende streep sou trek, dan gaan hy hom heeltemal verwoes. It's finished. Hy is klaar.
Dis net soos 'n prokureur wat sê, I rest my case. Dit beteken dat hy is moeg en hy gaan nou slaap. Nee, dit beteken, hy is klaar sy saak gestel. It is finished. En die vraag nou is, rus God nog steeds? En hoe? So God is nog steeds in rus dan. God het dan nog nooit gewerk nie. Weer gewerk nie. So, dis hoekom ek vir jou sê, jy kan nie God se arm beweeg nie, want hy rus. Ja. Nou, hoe weet ek God rus? In Genesis 1 vind jy verskillende woorde wat gebruik word, wat God gebruik het om te skep. Hy sê in die eerste een, hy sê laat daar lig wees en daar was lig. Hy sê laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel. Maar toe hy by die bome kom, nou sê hy iets anderste. Hy sê nie laat daar bome wees nie. Hoor wat sê Gods woord. Hy sê, maar toe hy by die bome en die plante kom, sê hy, laat die aarde voortbring, graspruitjies, plante wat saad gee, en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra, waarin hulle saad is, op die aarde, en dit was so. So God, as hy gesê het, laat daar bome wees, en die bome het gevrek, dan moes hy weer gekom het, en weer bome gemaak het. So het dit so om laat aanhou werk. Maar God het alles so selfonderhoudend geskep, in die hele skepping. Dit was selfonderhoudend. Daarom God het die bome gee sade en die sade groei en dit maak weer nuwe bome en die plante maak nuwe sade, die mielies, die wat ook al. So God kom en hy skep hierdie heelal compleet. Hy werk nie weer nie. Hy het nog nie na die skepping een dag teruggekom om 'n boom te maak of om 'n mens te maak of om 'n dier te maak nie. So wat ek vir jou sê, enigiets wat jy vanaand nodig het, God het dit klaar gemaak. It's done. It's finished. God werk nie weer nie. En julle gaan sien hoe impakvol dit gaan wees. Net die volgende, na die skepping, die Heer het tot vandag toe nog nie weer 'n boom gemaak. God rus al omdat hy klaar gewerk het, nie omdat hy moeg was nie. Maar God het ewen so ver gegaan en hy het geweet dat gaan sonde in die wêreld kom. En hy het ewen vir dit gekyker. Want God is almagtig. God is alwetend. God het ewen gesien die mens gaan opmors. En want daar was geen dood voor die sondeval. Daar was nie sterf nie. So niks sou gesterf het nie. So as hy net geskep het vir voor die sondeval, dan kon hy maar gesê het, laat daar bome wees. Want hulle sou nie sterf nie, hulle sou net aanhou groei. Maar hy klaar in die skepping vir na die sondeval, wanneer dood het toe eers in die wêreld gekom, na die sondeval. Maar God het dit klaar in ag geneem. Jy sien, saad bring voortplanting en God sê daar ook, God het die diere en die mens gemaak dat hulle self kan voortplant. God het in alles gedink. As jy kyk na die heelal vandag, God het alles geskep en genoegsaam gemaak. Jy weet, in so klompie jare terug, toe is daar 5 biljoen mense op die aarde, toe sê hulle, die aarde kan nie meer mense hanteer nie. Vandag staan ons op 7, amper 8 biljoen mense en die aarde voorsien nog steeds. So hulle kan nie vir God kom sê, wat God gedoen het, is nie genoegsaam nie. Het is genoegsaam. God het genoegsaam geskep op hierdie aarde, om wat ook al op hierdie aarde te gebeur, it will happen. Dit is hoe God is. Wat beteken dit om te werk om in sy rus in te gaan? So ons het nou gekyk, wat is die rus van God? God het gerus, want hy het klaar gewerk. Hebreërs 4 vers 10, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke soos God van syne. En hierdie is nogal bietjie mind-boggling, want nou sê dit, as ek in die rus van die Here inkom, dan kan ek maar net sit en niks doen nie. Ons gaan nou bietjie daar kyk. Jy sien, die enigste skepping wat plaasgevind het na die skepping van Genesis 1, is toe die Here die nuwe skepsel geskep het, en dis ons. Toe het hy Jesus Christus teruggestuur na die aarde om weer te kom skep.
2 Korintiërs 5 vers 17, daarom als iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel, die oude ding het voorbij gegaan, kijk dit het alles niet geworden. So enige ding wat jij aan kan denken vanavond, het God klaar geskep, het hy in die skepping ingebouw, jy denk aan elektriciteit, God het dit lang al in die begin gemaakt, en eerst 200-300 jaar terug, en die mens het ontdek, daar is baie dinge wat vanavond in hierdie aarde en op hierdie aarde en in die see is, wat die mens nog nie ontdek het nie, wat die mens nog nie eers kan aan gedink het om te gebruik, om mee vorentoe te gaan nie. Dit is God klaar geskep, God het dit daar gesit, dis daar. En wat ek vir jou wil vanavond kom sê, net soos God die skepping compleet gemaakt het, het hy jou redding compleet gemaakt. Alles wat jy nodig het, he's given already to you. Hy gaan het nie weer kom skep nie. Hy kom nie terug weer naar die aarde toe om weer te kom sterf, om weer vir jou sonde, weer vir die siekte, weer vir die voorsiening nie. It's done. So wat ek vir jou sê is, dit wat jy nodig het, net soos die aarde wat dit nodig het om selfsustained is, het God jou geestelike lewe geskep om selfsustained te wees. En toe pastoor vanmôre daai skrifie lees, ek het hom nie eens gekry of gesien in my voorbereiding, toe ek hom vanmôre gaan insit, ek gaan hom nou vir julle gee. En hy sê, toe hy pastoor hom lees vanmôre toe, wil ek amper spring. Want hy sê, it's to self-sustain you, halleluja. Dit was so prachtig. Jy sien Johannes 19 vers 30, toe Jesus die asem geneem het, sê hy, dit is volbring, it is complete, dit is klaar, hy sê en hy het sy hoofd gebuig en sy gees gegee, it is finished, so op hierdie oomblik is ons gees, hierdie oomblik is ons gees volmaak en compleet, soos wat het ooit sal wees tot in ewigheid, jou gees. En ek wil bykie praat oor die geest, siel en lichaam, daar was die preek wat ons gepreek het daar oor, en pastoor het daar oor gepreek, dat jou geest word gewederbaar, en as hy een keer gewederbaar is, is hy skoon, rein, daar is geen meer niks wat toe van hom gedoen te word nie. Maar jou siel, sê die Here, moet vernieuwe word dag na dag. En dan is daar die lichaam, wat die siel en die geest huisvest, maar die woord van Here kom en hy sê, die lichaam is that no good thing. Dis waarvan pastoor vanmorgen gepraat het, dis die ookie wat die vleeslike arm is, want hy maak die vleeslike planne, want wanneer jy in die moeilikheid is, is hy die een wat kom en sê, maak so, jy sal beter voel as jy met hierdie vrou gaan slaap, of jy sal beter voel as jy hierdie dit gaan doen, en jy dat gaan doen, so hy kom op met die vleeslike plannetjie, so jy moet hom uit die pad uit hou, jy moet hom stil hou, maar jou gees het God geskape, compleet, en in jou geplaas, en in jou gees, en in jou wese, het hy geneesing klaargegee, en ek wil vanavond vir julle die openbaring bring, die volheid, God glo ons het die volheid in ons, glo ons het die volheid van God in ons, want baie kere dink ons nie so nie, kom ek lees vir jy, Kolossense 2 vers 9, hy sê, want in hom woon die volheid van die Godheid lichamelik, in wie? In Christus, en julle het die volheid in Christus, in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag. So vanavond het jy die volheid van God, hy het klaar gewerk, hy het 2000 jaar terug op die kruis klaar gewerk, vir jou geneesing, jou voorsiening, vir jou alles. Wanneer ons in die spieël kyk, dan kyk ons in die spieël en ons sê, is dit hoe die volheid lyk? Ons sien grys hare, ons sien verrimpelde velle, dalk 'n boepens, en waar is die volheid van God? Dis wat ons dink, nee, dis precies wat my boetie daar sê, God verwys nie na die vleeslike lichaam nie, maar na jou geestelike lichaam, en daarom het jy die volheid van die Godheid in jou geest klaar ontvang, dit is deel van jou, jy is identies vanavond, ons geestmens is identies aan Jesus Christus, hy sê, hy is ons ou boet, ons is mede erfgename van hom, deur Christus Jesus, halleluja,
1 Johannes 4 vers 17, hierin het die liefde bij ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is, is ons ook in hierdie wereld. God wil hê jy moet vanaand opstaan as man en begin optree, soos Jesus Christus opgetree het op hierdie aarde, want jy is precies soos hy geskapen. Die volheid van die Godheid is in jou geskapen. Maar ons sit en ons wacht vandaan. En ek vir julle wys hoe wacht ons. Jy sien, jou geestmens is perfect. Jou geest is perfect, nou tot in ewigheid. 1 Korintiërs 2:16 in die New King James Version sê, for who have known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Ons het die gedagtes van God. God inspireer ons deur ons gedagtes. Ons dink soos die Here. Ons redeneer soos die Here. Hy sê in 1 Johannes 2:20, hy sê, en julle het die salwing van die Heilige Gees en weet alles. En hy sê vanavond vir my, Reinie, ek weet nie alles nie. Jy weet alles. Is omdat jy vanavond nog nie in sy rus in beweeg het nie. Hy gaan vanavond vir jou wys, hoe gaan jy in sy rus ingaan. Nou die gees van die mens is self onderhouden, net soos die Here alles in die skepping geplaas het, om homself te onderhou, so het God het in jou geestmens ingebou, om homself te onderhou. God het klaar gewerk, hy gaan nie weer kom werk nie. Hy rus vanavond, en hy wil hê jy met in hy selle rus moet jy inkom. Jy sien, as die dokter vir jou sê, jy gaan sterwe, kan hy net in jou lichaam sien, hy kan net in jou lichaam kyk, hy kan net jou lichaam onderzoek, maar jou geestmens weet hy niks van nie. Hy weet nie wat binnen in jou aangaan nie. En in jou geestmens het jy die kracht om jou geestelik op te wek en mense op te wek, geestelik op te wek, nie net geestelik, maar lichamelik op te wek. Hy sê in Romeine 8 vers 11, en die geest van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame levend maak, deur die gees wat in julle woon. Godse gees woon binnen in jou. Jy het, vanavond het jy opstandingslewe binnen in jou, in jou woorde, in jou gedagtes, in alles wat jy het. Ons wacht vir dit. Ons bid vir ander. Ons bid, Here, dat U alles kan doen. En bid nou dat U U geneesende hand in hierdie persoon uitsteek en gesond maak. En dit klink so mooi. But it's wrong. Want jy sien, ons bid nog hier, asof ons dit gaan ontvang. Jy het dit klaar. Dis die probleem. Jy bid asof jy dit nog moet kry. Jy bid as dit of dit nog na jou toe gaan aankom. En vanmôre toe pastoor die versie lees, en ek gaan dit nou vir julle lees. Daarom sê die Here, jy sal dit, en jy sal dit. Hoekom sê hy dit? Omdat jy dit klaar het. Ons bid, Here, ek ontvang jou genesing. Nou wees, is wrong. Jy het dit, God gaan nie werk en vir jou geneesing bring nie. Nou dink ons, as ons bid en ons word nie genees nie, God het nie gehoor nie, hy sit daar by die tafel en hier kom een gebed en hy reject hierdie gebed en hierdie gebed aanvaar hy en daarin vat hy en hierdie vat hy en daarin reject hy. Dis nie hoe God werk nie, want God het dit klaar gegee vir jou. Ons bid verkeerd, daarom sê die Here, jy ontvang nie omdat jy verkeerd bid, want ons bid dat ons nog gaan ontvang, hy gaan dit nie vir ons bring nie, daarom kan jy nie die hand van God beweeg nie, want God het klaar gewerk, God het klaar vir jou gegee, jy moet het vat vanaan, jy moet het neem vanaan. Want jy sien wanneer ek sê, ons bid en ons gaan gesond word, in die moment wat ek het sê, dan sê ek dat ek nie gesond is nie, maar gaan die geneesing nog ontvang. En dit maak plek vir die duivel vir twyfel. Maar nou kom die duivel en sê, ach, die Here wil jou nie gesond maak nie.
jy het nie genoeg gebid nie, jy het nie genoeg gevas nie, en daarom probeer ons, en ons leiber op die verkeerde plek, ons werk op die verkeerde plek, want ek probeer die guns van God wen, en ek probeer Godse arm draai. Jy kan nie Godse arm draai nie, want hy het klaar gewerk. Hy staan en kyk vir jou, sê my kind, ek sien wat jy wil doen, but it's wrong, you already have it. Jy het het klaar, my boetie. Maar as ek sê, ek is genees, dan laat het geen plek vir die duivel om te twyfel te saai nie. Ek gaan het vir jou demonstreer vanavond met 'n voorbeeld. As ek vanavond sê, ek wil daar na die achterkant van die kerk toe beweeg. As ek hier omgaan, kan pastoor daar nie my keer. As ek hier voorbij hom voorbij kom, gaan oom Kobus my daar keer. Of Armand gaan my keer. Verstaan jy wat ek sê? As ek van hierdie posisie na 'n ander posisie moet gaan, maar wanneer ek klaar is, as ek sê, ek is hier, wat gaan jy maak om my weg te vat van hier? Jy kan niks doen nie, ek is klaar hier. Jy kan my nie stop nie. So kan die duivel jou nie stop nie, want jy is dis klaar in jou. Verstaan jy wat ek vir jou sê vanavond? Jesaja 53:5, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtigheid, is hy verbrysel, die straf wat op ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons geneesing gekom, nie gaan daar geneesing kom nie, het het gekom, dis klaar hier, dis in jou. Nou wat sê ons dan? Hoef ons dan nou niks te doen nie, ons moet nou net rus, nee, dis waar die versie kom, wat die Here sê, let us labor, therefore, to enter that rest. Lest any man fall after the same example of unbelief. So God sê, werk om in my rus in te gaan. Werk om in my rus in te gaan. Nou waarvoor moet ek werk? Die werk wat ons moet doen, is om in daar die rus in te beweeg. Vertrou, die Here het dit klaar gedoen. So die werk wat jy moet doen is om te vertrou dat God het dit klaar gedoen. It's a mindset. Dis om in jou sielsarea te werk. Dit beteken dat ek vertrou dat die Here alles klaar in my gedoen het. Nie op myself vertrou nie. Dat ek nie op myself sal vertrou nie. Vanmôre se boodskap, laat ek nie op die vleeslike arm sal vertrou nie. Dat ek nie in my eie vermoë sal vertrou nie. Maar dat ek sal rus in die feit, dat God het dit klaar gedoen. Kry klaar met self. Jy moet self uit die pad uit kry. Want self is wat jou vat, uit die rus van die Here uit. Jy moet werk aan jou gemoed. En ons nou gesê, siel, gees, liggaam. Die siel moet elke dag vernuwe word. So jy moet werk aan die vernuwing in jou gedagtes, dat God het dit klaar gedoen. En jy dink is maklike werk. Dit is moeilik 'n werk, om te vanaand te vertrou, dat God het dit klaar gedoen. Dat ek dit hier in my gedagtes kan ontvang. Dat ek dit hier kan vat. Want jy sien, ek kan nie aan my gemoed werk, deur dit wat die nuus verkondig nie. Want wanneer ek die nuus kyk, dan gaan ek vreesagtig raak. Ek gaan kyk en sien, wow, COVID die kant, COVID die kant, COVID dit, daar is nog 'n tweede, en 'n derde, en 'n vierde, en 'n vijfde vlaag. Hierdie dinge is besig om jou gemoed heeltemal deur mekaar te krap. Maar wat jy vanavond moet versef is, God het klaar COVID geoorwin in jou. Jy het dit klaar in jou gegee. Jy is genees vanavond. Jy het die geneesing in jou vanavond. COVID het geen invloed op jou nie. Die wêreldsomstandighede het geen invloed op jou nie. Want God is jou vader. God is jou vader. Besef ons wat het beteken dat God jou vader is. Dat hy vir jou alles klaar voorsien het wat hy vir jou wil gee. En net soos pastoor Dani vanmorgen gesê, as ek omdraai en van my vader af wegstap en sê, jy sorg nie goed genoeg vir my nie. Dit is 'n sonde. Maar ons verstaan dit nie, want ons is nie in die rus van die Here nie, want ons probeer ywer. Here, jy gaan nog, jy gaan vir my voorsien. Here, dankie dat jy vir my voorsien. Nie, hy klaar vir jou voorsien. Jy moet vanaand werk aan jou autoriteit.
Ons het al gepreek oor autoriteit. Jy moet begin werk aan jou autoriteit. Jy moet vir die vijand sê, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, bestraf ek jou, jy het geen werk nie. Jy moet vir die sonde, die siekte sê, sonde, geest van sonde, ek bestraf jou. Jy het geen invloed op my leven nie. Ja, ek is gezond in Christus Jesus, in die naam van die Here, halleluja. Ek is voorzien, Here, U het vir my voorzien. Dankie Here, dat is klaar voorzien. Dankie Here, dat U die paaie oopmaak. Dankie dat U my gedagtes oopmaak. Ek aanvaar, ek ontvang hierdie voorziening in die naam van Jesus. Ek neem dit, Here. Ek is gereed, Here. Ek is voorzien in die naam van Jesus. Want jy sien as ek sê, ek ontvang my genesing in die naam van Jesus van Nazareth, of ek is geneem, genees, in die naam van Jesus van Nazareth. Dit klink amper dieselfde, maar is nie dieselfde nie. Want die een sê, ek ontvang my genesing. Dit beteken ek het dit nie. Ek is genees. Wat is geloof? Geloof is om dit te roep wat nie bestaan nie, alles of dit bestaan. Hierdie word door geloof geactiveer in jou leven. Daniel 3 vers 17, pastoorse versie vanmorgen, as onze God wat ons dien, in staat is om ons te verlos. Wat sê hulle, hy is hy? Dan hoor wat sê hulle, dan sal hy ons uit die, dan sal. Nie, hy kan nie. Nie, hy gaan nie. Hy sal. Dat is autoriteit. Dan sal hy ons uit die brande vuuroond uithaal en ook van u, o koning, verlos. As God in staat is vanavond. Geloof is nie jou probleem nie. Want die Here sê, jy het net een mosterdsaad geloof nodig. Weet jy wat is ons probleem? Om te vertrou. Ons moet werk aan ons vertroue. Dit is nie jou geloof wat die probleem is, maar jou vertrouwe dat God reeds dit gedoen het. Rus in daardie wete, dat dit volbring is, it is finished. As jy een ding kan vanavond onthou, dan moet jy hierdie ding onthou, it is finished, hy het klaar gewerk. Jy kom nie vanavond vir God vra, om iets te doen vir jou nie. It's done. It's done. So, as jy hierdie kan gryp vanaan, en hierdie is die versies wat die vrou vir my gestuur het laas donderdag, trust in the Lord with all thine heart, and lean not on thine own understanding. Dis precies dit. In always acknowledge him, and he shall direct thy paths. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord, and depart from evil. It shall be health to thy navel, and marrow to thy bones. Nie die, it will be nie, it shall be. Julle moet die woord van die Here gaan lees en sien. God praat nie van het wil en wat ook al nie. God sê, dit is so. Ons voorsiening, ons moet ook in die wete rus dat die Here klaar vir ons voorsien het in al ons behoeftes en begeertes. En dis die versie wat pastoor vanmorgen gegee het, 2 Corinthians 9:8, en hoor hierso, toe hy hierdie lees vanmorgen, toe wil ek spring, and God is able to make all grace, every favor and earthly blessing, come in abundance to you, so that you may always, under all circumstances, regardless of the need, have complete sufficiency in everything. En hoor die volgende, being completely self-sufficient in him, and have abundance for every good work and act of charity. Woe! En dan die laaste paar versies wil ek vir jou vanavond gee. Maar as vanavond van ons wat dalk hier so sit, en hoor wat sê Hebreërs 3 vers 18, hy sê, who did God swear would never enter his place of rest? He was talking about those who didn't obey him. Hoor die volgende versie. So we see that they couldn't enter his place of rest because they didn't believe. As dit wat ek vanavond vir jou gegee het, as jy dit nie glo nie, kan jy nie in Godse rus ingaan.
Je gaan aanhou labor, je gaan aanhou probeer om God te impress, je gaan aanhou bid, en aanhou voel jy is een mislukking, voel God wil nie, maar God wil. Hy het dit klaar gedoen. He is finished. Hy rus. Hy wil hier met in die rus inkom vanaan. Met die wete. Met die wete. Dat hy dit klaar gedoen. Hy is jou vader. Hy het dit klaar vir jou gegee. Jy moet vanaan werk aan jou geloof. Jy moet werk aan jou vertrouwen. Jy moet werk aan jou autoriteit. Jy moet werk aan jou gemoed om te weet. Toe ek vanaan die natuur ry, toe voel ek so bietjie grieperig. En ek het net so op my kop gevat en net gesê, Gees van siekte, ek bestraf jou. Jy verlaat my lichaam nou. Ek is genees in Jesus Christus. En ek het niks oor van dit nie. Ek wil nie vir jou, ons kan aanhou vir jou bid, en is lekker om vir mense te bid. Maar ek wil jou leer vanavond om vir jouself te bid. Ek wil jou help vanavond, dat jy sal leer om Godse woord te gaan bestudeer. En te sien, wat is die wette van God? Want dit is die goed wat ek moet doen, en dan sal ek die sukses hê daarvoor. Dank u.